Goeiedag maatjies, baie welkom by Storietyd saam met my Juffrou Jolie. Vandag reis ons verder deur die Bybel. Maar my slim maatjies weet mos wat gaan Tannie Jolie nou sê? Ons moet stop en bid. Maak toe julle oogies. Papa God, baie dankie vir nog 'n dag. Dankie dat ons meer van U kan leer. Seën elke maatjie en hulle gesinne in Jesus naam. Amen. Vandag se storietyd gaan oor Simeon en Anna wat vir baba Jesus ontmoet. Maria en Josef het vir Jesus na die tempel toe geneem. Daar het hulle 'n baie gawe man ontmoet met die naam Simeon. Simeon het Jesus in sy arms opgetel en God geloof en geprys. Hy het geweet baba Jesus is gebore om die verlosser vir die mensdom te wees. Toe seën Simeon vir Jesus, vir Maria en vir Josef. 'n Profeet met die naam Anna het ook in die tempel gebly. Sy het elke dag vir God gebid. Toe Anna vir baba Jesus sien, het sy God dankie gesê. Sy het vir almal in die tempel vertel: Dit is God se seun, die verlosser vir die wêreld. Die les van die storie is dat ons altyd moet onthou, Jesus is gebore vir elkeen van ons. Vertel asseblief vir julle juffrouens, julle menere, julle onderwysers, julle dominees en julle pastore dat Juffrou Jolie graag by julle kerk, skool of kleuterskool wil kom kuier. Baie Jesus liefde maatjies, tot volgende week waar ons verder deur die Bybel reis.